Hallo Gratiens, in die vorige skets het ek vir jou gewys hoe om 'n vyfhoekige piramide te teken as voorbereiding vir jou vaste liggaamsketse. Nou gaan ek vir jou wys hoe om 'n prisma te teken. Hulle sê vir jou, hulle gee die vooraansig en die linkeraansig van 'n regterreelmatige seskantige prisma. Onthou, 'n prisma het aan die onderkant en aan die bokant presies dieselfde basisvorm. So, aan die een kant het ek 'n seshoek en aan die ander kant het ek ook 'n seshoek. Dan sê hulle, het beginpunt O ook vir jou gegee. Hierso het hulle O gegee op jou spasie waar jy moet teken en hierdie punt O moet dan ooreenstem met jou punt O wat hulle vir jou gegee het op die gegewe aansig. Jou eerste gaan ek jou net weer herinner aan die uitleg van 'n eerstehoeks ortografiese teken. Okay, ek begin weer met my bo-aansig. My bo-aansig is in die middel en hy is op die teenoorgestelde kant gelê. So my bo-aansig gaan nie in die onderkant wees. My vooraansig is altyd in die vertikale lyn, dieselfde as die bo-aansig. Dan jou linkeraansig gaan wees aan die regterkant en jou regteraansig aan die linkerkant. So al my aansigte in eerstehoeks ortografies is aan die teenoorgestelde kant geplaas. Kyk, ek begin eers weer deur my veelhoek te teken en jy sal sien dat punt O presies in die middel van jou seshoek is, wat dit dan vir jou baie maklik maak, want jy kan net jou passer metode gebruik om jou seshoek te teken. So ek stel my passer op die sylengte van 30 mm. Ek plaas hom op punt O en dan trek ek 'n konstruksiesirkel. Ek gaan net hierdie kruispunt van waar punt O is, se lyne gaan verleng om dit vir myself makliker te maak om die seshoek te teken. OK, nou moet jy gaan identifiseer op watter punt van jou sirkel daar 'n punt is wat met punt O se lyne gaan kruis. So jy sal sien hierso reg in die middel is 'n punt van jou seshoek. Jy kan nie hier begin nie, want jy gaan nie weet waar om jou passer te plaas nie. Jy moet op 'n punt begin. So met hierdie sirkelmetode hou ek my passer op dieselfde lengte as die sylengte en die lengte die deursnee radius van daardie sirkel gaan ek op die bo-punt vir myself 'n merkie maak aan elke kant en dieselfde op die onderste punt. Jy kan natuurlik jou merkie maak om oorskuif na die merkie wat jy gemaak het, 'n nuwe merkie maak, oorskuif, nuwe merkie maak ensovoorts, wat ook al vir jou die beste werk. Weereens, ek sê baie keer vir julle dat jy die vinnigste, kortste moontlike pad moet gebruik. So dis baie vinniger om jou passer op een punt te hou en somme aan al twee kante 'n merkie te maak. Dan is jou volgende stap natuurlik om die punte van jou seshoek met mekaar te verbind. Jy sal sien dat ek my 30-60 grade driehoek gebruik het om hierdie seshoek te teken en dit is net om jou te herinner dat jy hierdie metode ook kan gebruik as jy wil, want daardie lyne lê presies teen 30 grade. OK, jy het nou reeds jou linkeraansig gaan oorteken, maar jy is nog nie klaar nie, want
wat baie belangrik is in vaste liggaamsketse, is vir jou om elke punt te gaan nommer. Jy kan op enige punt begin nommer, dit maak nie saak nie, so jou nommers gaan nie noodwendig op dieselfde plek as myne of jou vriend langs jou wees nie. So 1 tot 6, want ek het 'n 6 hoek, en nou moet ek begin met my vooraansig. Eers voordat ek met my vooraansig begin, wil ek vir myself 'n XY-lyn gaan inteken. So van die basis van my 6 hoek af, 10 mm weg, gaan ek 'n merkie gaan maak om my XY-lyn te teken. Weereens, jy moet jou XY-lyn lank genoeg inteken, sodat jou bo-aansig onder jou vooraansig kan inpas. En hulle benoem hom X1, Y1. Nou gaan jy jou vooraansig gaan inteken precies in lyn met jou linkeraansig. So heel eerste gaan jy net vir jouself eers daardie hoogste en die laagste punt van jou seshoek of van jou veelhoek, as jy dan nou nie met 'n seshoek werk nie, te gaan oordra. Onthou, jou skets gaan nie direk op die XY-lyn begin nie, so jy sit weer eens jou passer neer op jou XY-lyn en 10 mm weg van jou XY-lyn gaan trek jy net vir jouself 'n konstruksielyn in. En dan gaan ek sommer nou die hoogte ook van daardie prisma gaan uitmerk. Hulle sê vir jou die hoogte daarvan is 48 mm, so jy stel jou passer op 48. Sit hom op enige een van hierdie hoogste of die laagste punt en dan merk jy daai boorpunt af. Reg. So ek gaan my nommers gaan oordra. Onthou dat wanneer jy werk met 'n prisma, het jy die boonste en die onderste kant as dieselfde vorm. As jy byvoorbeeld na 'n silindriese vorm gaan kyk, byvoorbeeld hierdie selletype, gaan jy sien, as ek hom op sy sy draai, het hy aan die een kant 'n sirkel en aan die ander kant 'n sirkel. So daai kant is 'n sirkel en as ek hom omdraai, is daar aan daai kant ook 'n sirkel. Prismas werk op precies dieselfde beginsel. So ek kort 'n seshoek aan al twee kante, wat beteken dat ek 2 nommer 1's gaan hê, 2 nommer 2's, 2 nommer 3's, tot by nommer 6. So nommer 1 is in hierdie spesifieke lyn. Ek het 'n nommer 1 hier aan die onderkant en 'n nommer 1 aan die bokant van my prisma. Dan gaan ek nommer 2 doen. Ek het 'n nommer 2 aan die een kant en aan die ander kant. 3. Aan die een kant en aan die ander kant. En dan 4. 2 nommer 4's. 5 lê presies in lyn met 3, so hierdie kan punt 3 wees of dit kan punt 5 wees. En dan 6 lê presies in lyn met 2. So dit kan 2 of 6 wees. Dan baie belangrik, as jy nou weer gaan kyk na hierdie selletype rol, kom ons sê daardie was punt 1. Dan gaan jy jou punt 1 verbind met die punt 1 wat aan die teenoorgestelde kant is. Anders het jy basies net 2 aparte vorms langs mekaar. So jy wil nie 2 aparte seshoeke hê nie. Jy wil hê hierdie 2 seshoeke moet met mekaar verbind wees om dan nou 'n prisma te kan vorm. So weer eens, as hierdie punt 1 sou wees en daarso sou punt 1 wees, dan moet die 2 met mekaar verbind wees. So dit beteken ek gaan hierso punt 1 met punt 1 gaan verbind. Punt 2 met punt 2.
punt 3 met punt 3. Punt 4 met punt 4 en dan gaan jy sien 5 en 6 lê agter 2 en 3. Dan gaan jy nou net die basisvorms. Onthou, ek het hierdie 6 hoek gehad, toe draai ek hom op sy sy, so al 6 punte van my 6 hoek lê nou op hierdie lyn. En aan die ander kant het ek ook 'n 6 hoek, so ek doen net dieselfde. OK, jou volgende XY-lyn gaan horisontaal wees, so 10 mm weg van jou laagste punt van jou vooraansig. Gaan jy vir jouself 'n XY-lyn gaan inteken, wat lank genoeg is om albei jou aansigte hierbo te dek. Onthou, hierdie is 'n ander lyn, dis nie dieselfde lyn nie, so hy moet 'n ander naam hê. Daarom noem ek hom X2Y2 en nie X1Y1 nie. Dan kort jy jou 45 grade lyn. Jou 45 grade lyn, soos wat ek gesê het in die vorige skets met die piramide, gaan dan in die blok lê waar daar geen aansig sal wees nie. So hier is my vooraansig, my linker aansig. My bo-aansig kan jy hierso sien gaan onder jou voor-aansig wees en dit los weer hierdie regter onderste blok oop om jou 45 grade lyn te kan intrek. So ek trek 45 grade lyn in en nou gaan ek weer net al my nommers gaan oordra. Begin weer eens by punt 1. So ek verbind hom eers met my 45 grade lyn van daar af. Maak ek hom horisontaal. En dan hierso is punt 1 hierso. En nou baie belangrik, ek het nie meer net 1.1 nie. Ek het 2.1s. So ek moet al 2.1s gaan projekteer na my bo-aansig se blok toe. As jy dan nou gaan kyk, hierso het ek 'n projeksielyn en hierso het ek 'n projeksielyn vir punt 1. So hierdie punt 1 wat hier oorgedra word, gaan op twee plekke kruis. Hy gaan daar kruis en hy gaan daar kruis. My volgende een is punt 2. Weereens, omdat hierdie 6 hoek op sy sy gedraai word, is al 6 punte in lyn met mekaar. So punt 6 gaan op dieselfde plek wees, selfde vertikale lyn as punt 1. So ek werk nou met punt 2 en ek het 2.2's, so ek moet aan al twee kante punt 2 gaan inskryf. Dan volgende het ek punt 3. Jy sal sien dat punt 3 en 2 op presies dieselfde punt lê. So hierdie kan 2 wees of dit kan 3 wees. 4 is in dieselfde lyn as punt 1. Ek het reeds punt 1 geprojekteer. So daai punt kan punt 1 wees of dit kan punt 4 wees. En dan sal jy sien 5 en 6 is ook in dieselfde lyn. So daardie punt kan wees punt 5 of 6. Selfde aan die ander kant. Dan gaan ek punt 5 met punt 5 verbind. Punt 6 met punt 6 wat in dieselfde lyn is. 1 en 1 en 4 en 4. 2 en 2 en 3 en 3 en dan door die 6 hoek wat sy punte allemaal in dieselfde lyn lê, gaan ek net intrek. En omdat daar elke keer 2 punte is wat in lyn lê met mekaar, het ek nie in hierdie geval enige verborge besonderhede nie. Jy gaan asseblief vir my die ander skets op bladsy 66 hier langsaan, die piramide,
gaan klaarmaak, so jy kan hierdie bladsy, bladsy 66, gebruik om jou te help met bladsy 44 se prisma, en jy kan 64 se prisma, en jy kan bladsy 64 gebruik om jou te help met bladsy 66 se prisma. Ek wil hê jy moet asseblief huiswerk vir my. Bladsy 62 gaan doen op dieselfde beginsel waarop ons nou bladsy 64 en 66 gedoen het. So jy gaan al twee sketse op bladsy 62 vir my gaan voltooi.